Check 'n bietjie hoe plant hierdie badger deur die stokke. Nee, kyk hierso. It's crazy. Ek praat hier met Niels. Hy is hier by Schweizer se area. Gaan my meer vertel. Eers een badger, toe 'n tweede ene. Hoe lyk sy opset hierso? Julle gaan nie glo waar hierdie ding plant nie. Niels, hoe lyk dit? Goed Soepie, goed Soepie. Sê vir my, jy is hier in Schweizer area. Verduidelik my gou. Jy het nog al 'n redelike unieke opset in terme van hoe julle boer. Verduidelik my gou, hoe doen julle die dinge? Man, ons het so probeer om, wel, dit is 'n plan, maar dit is nou die laaste 3 jaar wat ons nou, 4 jaar wat ons probeer om, ons rus die lande elke 4 jaar en dan roteer ons met sojas, sonneblom, ag sojas, na sojas volg mielies, dan sonneblom, dan weer rus. Dan doen ons chemie werk, die kalk in, rip op die ry en dan probeer ons daai spoor hou vir 3 jaar voor ons weer rip, so dan doen ons weer sojas, mielies, sonneblom. Ja, ja. So in gelyke dele, so ons deel die lande in presies in kwarte en ons roteer dit deur. Ja, ons soek 'n ding wat reg bo op die ry kan plant, want ons wil nie oor die ripspoor gaan nie. Vir 3 jaar nie voor ons dit weer rip nie. So, en die badger het, toe ons moes planters vervang, het die badger gelyk soos die regte plant. Ons het baie rondgekyk, na baie planters gekyk en ja, en hy kry dit reg. Hy doen dit. Nou want kyk nou net, om op hierdie rye te rip, as jy kyk hoe hierdie stokke lyk. Hier was sonneblom, nee. Hier was sonneblom. Ons het laas jaar kwaai sklerotina gehad, so die stokke het gaan lê. Ander ding, ons sal jy nou sê as ek erbij is. Yes! Maar jy kan hom nie glo hoe hy deur hom gaan, nee. Kyk hierso. Ja. So eintlik was hierdie ons oorlelande, maar ons het nou hierdie jaar eerste keer katoen probeer. Katoen het nou die dinge bietjie, weer daai rotasie wat ek nou van gepraat het, kom deur mekaar krap, want ons het die katoen nou op die sojastokke geplant. Jy weet, reguit eerste reën, daar waar ons reën kry, ons moes vroeg inkom, op die sojalande gekom. En die katoen reguit in die sojastokke waar ons eintlik die mielies moes plant. So toe ons nou plek kort vir mielies, toe moes ons die oorlelande kom vat, die oorlelande kom vat waar die sonneblom was. So ons het nooit die stokke gekap of gerol nie, want soos ek sê, ons sou hulle gerus het. Het jy in jou wildste drome gedink dat die ding hier gaan plant? Nee, ek het nie getwyfel nie, want ek het hulle nou al gesien laas jaar hoe hulle plant. Maar ek is, jy weet, hulle doen dit regtig goed. Ons het vir dit wat ons hulle gekoop het om op dieselfde spoor vir 3 jaar op dieselfde ry te plant, dink ek. Ja, ek dink hulle kry dit reg soos jy kan sien. En kyk nee, en hier's nou nee, hier's nou 'n eerste opvormspuis nee. Ons staan in die son nee, en ons is nou besig om nat te reën. Hier waar ons basies nou is. Kyk nou daar agter hom nee. Kyk nou daai mooi reënboog nee. Jesterdey. Jy nou al prentjie mooi in jou lewe gesien het. Sien, dis hoekom ek hou van die weste van die land. Dis die tipe van goed wat jy basies hierso sien. Ja, die stokke word nou 'n bietjie nat, en sê ek 'n nat stok. Kyk, hy is maar nat stok, wil mos nie meer werk nie. Maar ja, hy kap hom nog, hy gaan deur. Nou, okay, jy het eers die een badger gekoop. En so, hoe het hy jou laas jaar hanteer? Goed. Ons het laas jaar het ek net met hom sonneblom en sojas geplant. So ons het nog steeds die kleiner plantertjies gehou, maar probeer om die kostes 'n bietjie te stagger, want as jy nou jaar 1 begin mielies ook plant, dan moet jy nou in jaar 2 begin mielietafels ook koop. So ons het omdat die sonneblom en sojatafels hoef jy mos nou nie, hy het mos nou nie 'n rywyte nie, so ons het sonneblom sojas geplant en met dieselfde tafels hulle gestroop. Hierdie jaar het ons nou gaan hulle plant. My eerste mielies wat ek nou plant, ons het nou al, hierdie is ons laaste, so die eerste is op. Ja, so koop ons nou nog een, ons het die klein plantertjies verkoop. So nou is ons nou voluit op die, ons het dieselfde rywyte geplant, ons het net dit in 6 rye gedoen, ons doen dit nou maar net in 10. Ek hou van die rywyte, hy werk goed. Ja, so nou is ons maar voluit op die badgers en is ons nou hierdie jaar is nou maar seker tyd vir 'n mielietafel. Dit sal ons nou volg. Dit sal nou moerie. Ja, ons probeer ons gedagte is om op die spoor te bly. Ons wil nie graag so mens sal graag wil 'n 10 ry, jy weet, 'n 10 ry mielietafel hê. Ja, waar dan nou weer op die spoor bly. So nou sê gou vir my in terme van die specs op hom, wat het jy alles op die planter? Kyk, hy het wag dat hy verby gaan. Ja. So hy het 'n pop-up bin, daar so 1000 liter pop-up 3,5 ton kunsmis. Dan het hy 'n insecticide agter. Die insecticide gebruik ons nie wel nie baie nie, maar dis iets wat altyd opkom. Maar jy's nooit gegeer daarvoor nie. Nou is ons gegeer daarvoor, ons het al 'n bietjie proewe gedoen. So indien 'n ou nou dit wil doen, jy weet, dan ons het gesê as ons 'n planter koop, wil ons een het wat as ons ding moet doen, dan wil ons dit doen. Jy weet, as jy wil insecticide gee, dan moet jy dit kan doen. Het nog nie baie van dit gee nie, maar hy kan dit gee, maar dis basies al, want hy maak sy gewone up and down vos. Ja. En ja, hy is eintlik baie, ek sien Roan, hulle het mos nou een wat die hele die volle presisie goede kan vat, maar hierdie een is eintlik, kan ek sê, die maar op daai punt, een, nee, want baie ouens voel, okay, ja, hulle het al daai presisie dingetjies en wat ook al nodig. Ander ouens sê, hoor hier, die meganiese stelsel doen vir my dieselfde, en hy is baie goedkoper. Ek weet nie wat jou ervaring nie. Ja, kyk, hierdie is vir my 'n moerse step up, want ons het met die kleiner plantertjies het ons geen tegnologie gehad en nou kan ek, weet, hy kan variërend saad plant as jy sou wou. Jy kan variërend kunsmis plant as jy wil. Vir my is dit 'n moerse upgrade, jy weet. So, ek het nie nog tegnologie nodig nie. Ek stel saad, dan druk ek al hoeveel ek wil hê en dan plant dit. Daar's nie eens meer Jy weet, in jou kop, jy het 'n nuwe ding ontdek, singulation. Wow! Dis vir my amazing. Ek sien nuwe goed gewoond nie. So dis vir my baie lekker. Ons stel die saad met 'n druk van 'n knoppie, ons stel die kunsmis. Gewoonlik het ons kettings geswaai. En ja. Nou sukkel ons steede van in die oggend moes ons altyd bearings vervang, kettings wat afklim. Nou sukkel ons 'n halfuur in die oggend met computers, of dit nou 'n fucking autosteer is of dit is. Maar ons sukkel dan nog met iets, en maar as hulle dan loop, dan loop hulle. Dan is hulle daarom aan die ons word nie vuilder oor ons te doen. Ja, ja, iemand sit daarom in die aircon terwyl dit gebeur. Sit daarom in die aircon terwyl dit gebeur. Gou vinnig, daai 2 jaar maintenance plan besigheid, jy het nou al een planter wat 'n jaar deur hom is. En hoe is hulle diens? Want ek meen, dit help nou, die planter kan nou deur hierdie stokke plant. Ja. Maar as ek die diens het nie, dan help dit my ook nie veel nie. Ja, die hele Roan se diens is goed. As ons nou hier klaar is, weet hulle die ander een kom deurgaan. Eintlik toe hulle die nuwe een bring, het hulle die ander een kom deurgaan. So dit wat jy probleme het en vir hulle sê, sal hulle vir jou help mee en uitsort. Die bearings en goed op die planters is basic goed. Ons het leer hulle maar soos ons gaan. Gister 'n stepper motortjie wat gestaan het en ons uitmekaar uitgehaal, toe so dis 'n SKF beringkie een ingesit en toe kap hy weer. Dit so dis daarom nie volksvreemde bearings en snaakse goed hè. So die diensplan is lekker, maar weet selfs al is dit verby, is nie 'n trein smash om die planter te diens nie. Ja. Want net vir interessantheid, jou vorige planters, daai 555 Massies, kyk ons kom nou uit dieselfde stal uit wat daai goed dan betref. Hoe lank het jy hulle gehad? 20 jaar. Ja, 20 jaar. Ons het in 2004 toe ek op die plaas kom. Ek het my pa 2 gekoop en ons 2 nog so met die tyd gekoop. En kyk, ons het hulle gemodify. Ons het hulle gekoop as 3 voet, 6 ry 3 voet, maar hulle is deur al die rywytes. Hulle het geëindig op die een. En ons het hulle gespeel met hulle later tande opgesit en kunsmiskouster in stede van voor die kunsmis agter die kunsmis saam met 'n koutertjie. So ons het hard probeer om op die ry te plant en ons het actually nogal reg gekry. Maar nie so goed nie. Die reën moes saam speel. Partykeer het jy maar geplant en dan as die reën saam gespeel het, maar as die dinge verkeerd, weet jy het die tand nodig om die nat grond op te lig. Jy het iets nodig om die materiaal weg te vat. Dan het jy iets nodig om die grond weer vas te druk en dan moet die saad inkom. Ek weet die planter, toe ons planters rondry, met die Omdat ons so gesukkel het om 'n ding te kry wat op die ry kan plant, toe ons die planters sien. Toe het jy presies geweet wat jy kan soek. Doen wat ons nou al lank draai. Ek dink hy gaan kan doen wat ons wil. Hoe ons dit wil doen. En hy doen dit. Ja, hy kap hom. Luister hierso, een ding is seker. Hierdie stokke is nie jou maat nie, nê. Nee. En check 'n bietjie daarso, hoe gaan hy hier deur? Hier lê hulle, nê. Nee. Nou, ek dink nie daar's baie goed wat hier gaan deurplant nie, behalwe nou, ek weet nie of hulle massies hier deurgedraai stoot het nie. Maar luister hierso, hier is amazing. So as jy sukkel met 'n sonneblomstok en jy wil deur hom plant, dan weet jy hoe. Linkie bo of hier onder, kom jy met Badger in kontak. Dis hier van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.